Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 10 vir 26 Augustus tot 1 September. En ons kyk hierdie week na manne en vroue saam by die kruis. Ons gee teksvers vir hierdie week vind ons in Efesiërs 5 vers 25 tot 27, dit lees soos volg. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad, en homself daarvoor oorgegee het, om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel, of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek sou wees. Efesiërs 5 vers 25 tot 27. Ek lees weer. Manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad, en homself daarvoor oorgegee het, om dit te heilig, nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek sal wees. Efesiërs 5 vers 25 tot 27. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n week se les waarin ons meer van u woord kan leer. Meer kan leer van hoe ons in Jesus se voetspore kan volg. Seën ons asseblief in vandag se les. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam inskakel vir vandag se les. Ek wil u aanmoedig asseblief om die duimpjie knoppie en die share knoppie te druk. Sodoende gaan meer mense hierdie bediening te hore kom en saam met ons kan gesels en saam met ons kan leer oor die woord van God. Ons kyk vandag na Sondag 27 Augustus, Raad aan Christen Vroue. Nou ek weet dit is 'n baie gevaarlike, ek sê dit nog grappig, 'n gevaarlike grond waarop ons nou wandel, maar die les begin dit baie mooi. En Paulus het dit ook baie mooi aan mekaar vasgegom, kan jy maar sê. Wat ek van praat is, as jy kyk na Efesiërs 5 vers 21, wat tussen Efesiërs 5 vers 1 tot 20 en Efesiërs 5 vers 22 tot 33 is, is amper soos die gom, die beweegrede, wat sê, en aan mekaar onderdanig is in die vrees van God. Want dan, as ons gaan na vers 22 toe, sê dit, vrouwe, wees aan julle eie mans onderdanig, soos aan die Here. Nou, natuurlik, in vandagse samelewing, is daai woorde taboe. Maar dit moet gesien word in die res van wat die Bybel praat van onderdanigheid aan mekaar. Soos wat ons ook nou gelees het in vers 21 wat sê, en aan mekaar onderdanig is in die vrees van God. As ons kyk na Jesus se eie woorde in Markus 10 vers 42 tot 45, sê hy, maar Jesus het hulle na hom geroep en vir hulle gesê, julle weet dat die wat gereken word as owerstes van die nasies oor hulle heers, en dat hulle groot manne oor hulle gesag uitoefen. Maar dan sê hy in vers 43, maar so moet dit onder julle nie wees nie, maar elkeen wat onder julle groot wil word, moet julle dienaar wees. En elkeen wat onder julle die eerste wil word, moet almal se dienskneg wees. Want die seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as 'n losprys vir baie. En dan ook in Romeine 12 vers 10 lees ons, wees hartlik teenoor mekaar met broederlike liefde, die een moet die ander voorgaan in eerbetoning. Filippense 2 vers 3 en 4 lees, moenie iets doen uit selfsug of uit hulle eer nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoor ag as homself. Julle moenie elkeen na sy eie belange omsien nie, maar elkeen ook na die ander sin. Nou met hierdie sentiment van die kinders van God in gedagte, as 'n mens dan kyk na Efesiërs 5:22, vrouwe, wees aan julle eie mans onderdanig, soos aan die Here. So ons word in elk geval aangemoedig om mekaar se dienaars te wees. En hierdie roeping van Paulus aan die vroue
dat hulle onderdanig aan hulle mans moet wees soos wat hulle onderdanig is aan die Here. Is nie 'n slegte ding nie, dit is nie iets uit die norm van die Christelike boodskap reg deur die Bybel nie. Maar het is een baie goeie en een baie eerbare ding. Toch word het vandag beskou as baie toksies van een man om enigszins suïsie van sy vrou te vra. En ek gaan nou bietjie meer daarna kyk. Maar die lesie sê vir ons, hierso, dit word ook herhaal in 1 Petrus 1 vers 1, die eerste gedeelte wat sê, net so moet julle vrouwe aan julle eie mans onderdanig wees. En dan 1 Petrus 3 vers 5, die laaste gedeelte, en hulle was aan hulle eie mans onderdanig. Nou wanneer Paulus dan sê dat die vrouwe hulle mans onderdanig moet wees soos aan die Here, wat bedoel hy? Nou as jy twee opties wat die les gee, die een is, sê hy dit omdat hulle nou moet hom beskou asof hulle man Christus is, of natuurlik nie. Die tweede optie, of bedoel hy dat Christus die ergste en die hoogste fokus van haar onderdanigheid moet wees? Wel, dit is waar. Christus moet die ergste en hoogste fokus van enige iemand se onderdanigheid wees. Maar dit is glad nie wat hy hierso sê nie. Kom ons kyk na die context van wat Paulus praat hierso. En dit is as ons nou gaan kyk na die rest van die verse. Ek gaan nou Efesiërs 5 vers 22 tot 24 lees. Dit sê, vrouwe, wees aan julle eie mans onderdanig soos aan die Here. Dan sê hy, want die man is die hoof van die vrou, soos Christus ook hoof is van die gemeente, en hy is die verlosser van die liggaam. Maar soos die gemeente aan Christus onderdanig is, so moet die vrouwe dit ook in alles aan hulle eie manne, aan hulle eie mans wees. En dan word daar ook in 1 Petrus 3, wat ons nou gekyk het ook na, vers 6 gesê, wanneer die so sê in 1 Petrus 3 vers 5, en hulle was aan hulle eie mans onderdanig, sê vers 6, soos Sarah gehoorsaam was aan Abraham en hom Heer genoem het, wie sy kinders julle geword het as julle goed doen en geen enkele verskrikking vrees nie. So, waarvan word hier gepraat? Die les sê dat hierdie tweede optie gekies is. Die opties is, sê Paulus hierso dat wanneer hy sê die vrou aan hulle eie mans onderdanig moet wees soos aan die Here, asof hy Christus is, natuurlik nie dit nie. Maar hy sê ook nie dat Christus die ergste en hoogste fokus van hulle onderdanig moet wees nie. Alhoewel dit waar is, is dit nie wat hy sê nie. Maar hierdie siening wat ons vind hierso, vooral vers 23 en 24, want die man is die hoof van die vrou, soos Christus ook die hoof is van die gemeente en hy is die verlosser van die lichaam, maar soos die gemeente aan Christus onderdanig is, so moet die vrouwe dit ook aan alles aan hulle eie mans onderdanig wees. Dit is vooral hierdie gedeelte waarmee die samenlewing probeer het, maar hulle verloor hierdie belangrike woorde waar het sê, hy, Christus, is die verlosser van die lichaam. Hier word gepraat van een liefdevolle, omgee huwelik, nie een wat nie werk nie. Hierdie verse moet natuurlijk nie geïnterpreteer word as enige vorm van huishoudelike mishandeling nie. Hier is een aanhaling uit The Adventist Home, bladsy 117, wat baie goeie raad is, wat sê, een ruwe, grove, luidruchtige, selfsugtige, hardvochtige en baasspelerige man, laat hom nooit toe om te sê die man die hoof van die vrou is nie, en dat sy aan hom in alles onderdanig moet wees nie, want hy is nie die Here nie, en dan is hy nie 'n eggenoot in die ware sin van die woord nie. So, ja, ons moet versigtig wees, maar my probleem is, wat ek hiermee het, omdat daar manne is wat hulle vroue wel mishandel, word alle manne oor dieselfde kam geskeer. Soos lyfstraf vir kinders. Lyfstraf is heeltemal uit skole uitgeneem, want daar was hier en daar 'n onderwyser gewees wat kinders mishandel het. Dit was die minderheid gewees wat so iets gebeur het. Maar toch is dit nou heeltemal verban uit skole uit. Daar is 'n minderheid van die ouers wat hulle kinders half doodgeslaan het, want toch mag ouers nou glad nie, enige ouer mag nie hulle kinders tuchtig nie. En kyk met die gevolge waarmee ons sit. En in diezelfde sin, word alle mans nou hierdie plakker opgesit,
van toksies, omdat jy 'n man is. En as jy waag om te sê jou vrou moet jy onderdanig wees, as jy 'n slegte mens. Ek weet nie van u nie, maar toe ek groot geword het, die meerderheid van my vriende se ouers was mense wat lief was vir mekaar. Dit was baie min geweest waar daar 'n man was wat sy vrou geslaan en gemishandel het. Ja, dit het gebeur en gebeur vandag nog, en ek maak nie dat dit niks is nie. Maar nou word almal en alles onder dieselfde kam geskeer, soveel so dat ons gedeeltes in die Bybel eerder vermy, en vers 24 word nie eens genoem in hierdie gedeelte nie. En ek voel nie ons moet dit doen nie. Ons moet nog steeds bly by wat die woord van God sê. Die wêreld mag miskien dit verkeerd verstaan, dit verkeerd interpreteer, want die wêreld is sleg. En die wêreld is gewoond in die wêreldse gebeure en maniere. Maar ons is kinders van God. Ons weet dat hierdie voorbeeld wat hier genoem word, word gekry van die voorbeeld van Christus af wat homself opgeoffer het vir die gemeente. Natuurlik moet 'n vrou of 'n man nie gehoorsaam wees aan hulle wederhelfte as die hulle mishandel of iets laat doen wat teen die wil van God is nie. En dit is veronderstel om vanselfsprekend te wees. Maar deel asseblief u gedagtes met my in die kommentaar gedeelte hieronder. Ek hoor baie graag van u. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorbeeld van Christus wat ons sy bruid noem en homself vir ons opgeoffer het. En dat ons ook kyk na hom toe, hom eer, hom onderdanig is omdat hy ons eerste lief gehad het. Heer, help asseblief dat ons gesinne, ons huwelike, ons verhoudinge met mekaar gegrond sal wees in die voorbeeld wat Christus vir ons gestel het. Help ons, Heer, om nie gelykvormig te word in hierdie wêreld en hierdie wêreldse idees nie, wat daarop uit is om die huwelik te vernietig en mans en vroue met mekaar te vervreem en vyande van mekaar te maak nie. Help ons, Heer, asseblief dat die eenheid Jesus waarvoor u gebid het, ook in ons gesinne in ons huwelike sal bestaan. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat u saam met ons vandag se les deurgegaan het. Tot volgende keer. Godsryke seën.